Ek praat vandag met William Sezoe. Hy is 'n tweedejaarstudent in die BEd Intermediêre Fase program in ons fakulteit. Hallo William. Hallo Elise, baie dankie vir die geleentheid. Dankie dat jy die tyd vat om met my te praat. My eerste vraag wat ek vir jou het, is sommer om so 'n bietjie agtergrond te kry. So ek wil by jou hoor, hoe en hoekom het jy besluit om opvoedkunde te kom studeer en spesifiek by Stellenbosch? Wel, vir my eerstens sê ek altyd vir die mense, as hulle my vra maar hoekom onderwys, dan sê ek vir hulle, eerstens moet 'n mens erken die rol van 'n onderwyser in nie net die kind se lewe nie, maar ook die rol van 'n onderwyser in die samelewing. En in my lewe spesifiek, ek was by verskeie hoërskole en laerskole, so ek het 'n bietjie van alles geproe, van elke tipe onderwyser se tipe onderrigmetodes geproe en by elke skool waar ek was daar altyd 'n onderwyser of twee, wat ek sê wat vir my gehelp het, wat my geïnspireer het, wat my gemotiveer het om nie op te gee nie, maar om uit te vermoed het, om aan te gaan. Ek sê ook altyd, ek gebruik hierdie metaforiese beskrywing, dat ek was 'n tipe droë saadjie in 'n baie droë woestyn. En by elke skool was daar altyd 'n onderwyser of twee, wat gekom het met hierdie emmertjie of gietertjie watertjies, en dan het hulle hierdie droë saadjie en hierdie droë woestyn 'n bietjie water gegee, om te groei tot waar hy vandag is. Ek sê nie ek is nou al 'n groot boom nie, maar 'n klein boompie, en daar's nog baie water wat op hierdie boompie moet kom om nog verder te groei. En so ook is daar vele ander Williams daar buite wat soos 'n droë saadjie in 'n woestyn lê, wat water nodig het om uit hulle omstandighede uit te groei en iets te bereik in die lewe. Veral in die Suid-Afrikaanse konteks, om dit nou so te noem. Dis baie waar wat jy sê. Ja, nou het ek die een ding vergeet, maar die rede dan hoekom ek dan nou natuurlik Stellenbosch Universiteit toe gekom het, om dan nou hier my onderwysdrome te kom bereik, is dat eerstens die feit dat baie mense sê natuurlik, hier is daarom nog 'n guldige geleentheid om kwaliteit onderrig te ontvang, so daar is sekerlik maar een van die redes. En tweedens ook met 'n mens erken dat hier by die Universiteit Stellenbosch is die opvoedkundige fakulteit een of die oudste onderwysfakulteit in Suid-Afrika. So hier lê hoop navorsing en hoop teorieë en goed wat saamgestel is oor die jare om werklik waar kwaliteit onderwysers te produseer in Suid-Afrika. So kom nie hier nie. Ek of jy navorsing gedoen het voor jy gekom het. Sê nou, William, jy was nou verlede jaar eerste jaar, en dit was nou 2020, so nie die ideale jaar om jou eerste jaar mee te begin nie. Maar behalwe nou vir dit, hoe was jou ervaring as 'n eerste jaar by die opvoedkundige fakulteit en dan nou ook by Stellenbosch Universiteit? Ja, kyk, baie belangrik as 'n mens bestaan uit die skoolbanke uitkom van 12 jaar onderrig in 'n ou skooluniform, dan kom beleef jy iets anders op kampus. En my eerste jaar, kyk, daai eerste week toe ek aankom, was dit vir my, ek weet nie, ek gaan sê dit was so 'n bietjie van 'n skok, want ek is soms ekstrovert, maar soms ook 'n bietjie introvert. En ek nou kom sien, hier is meer as 300 mense in een lesinglokaal, wat ons noem 'n klaskamer op skool. Meer as 300 mense. En dis mense van verskeie agtergronde, dis 'n diverse groep jong mense van reg oor Suid-Afrika, reg oor Afrika, en selfs ook internasionale studente. So in die eerste plek moes ek kom aanpas tot hierdie groter gemeenskap van jong mense wat uit verskillende hoeke van die wêreld uitkom, met verskillende tipe ideologieë en lense waarmee hulle na die wêreld kyk. En om uit kan ek sê 'n klein plattelandse Afrikaanse dorpie uit te kom, moes ek probeer om myself aan te pas, om nie, nou te verwag mense moet dieselfde dink soos ek nie, maar terselfdertyd ook in my unieke spasie bly. So dit was vir my 'n aanpassing om nou te kom sien, dis 300 studente in 'n klaskamer, daar's nie nou 'n juffrou of meneer wat by jou gaan omkom en vir jou gaan spoonfiets, soos ons dit noem nie. So jy sal heeltyd op jou tone moet dink, en as jy wil uitstaan in die klaskamer, sal jy maar gereeld met jou handjie moet opsteek en jou mond moet warm praat oor 'n tema wat bespreek word, en op daai manier bou jy eintlik ook 'n tipe verhouding met jou dosent, van hy sien of sy sien, ag, die student stel belang in die teorie of wat ook al wat ons hiermee behandel,
So hierdie student het regtig gekom om 'n onderwyser te word. So dis hoe jy bonde bou. Kyk op skool met die klein klaskamertjies kan die onderwyser maklike bond bou, maar met 300 studente is dit nie so moontlik nie. So my raad sou ook eintlik wees as die studente nou kom, moenie vrees om jou stem te lig nie, want hier gaan jy definitief gehoor word en met daai gaan jy 'n bond kan bou. En met daai vorm jy deel van 'n gemeenskap. Jy voel asof jy behoort, daar's mense wat na jou luister en mense kan met jou saamstem. Soms word daar ook natuurlik, kan mense nie altyd saamstem nie en mense kan ook nie altyd saamstem nie, want dan gaan die lewe te verveeld wees. So dit was 'n groot aanpassing veral met aanlyn onderrig. Kyk, eerstens kom jy van 'n 12 jaar onderrigstelsel uit. Jy kom onmiddellik in die eerste kwartaal na universiteit toe, hier's meer as 300 studente van 'n diverse groep. En nou moet jy eers daar aanpas. En nie te lank die poef, daar kom die coronavirus en daar moes al weer aanpas tot 'n aanlyn tipe leer en daai was ook nogals 'n groot verandering. So, ons het twee groot veranderinge as eerstejaarsgroep in 2020. Het ons twee groot, veranderinge wat ons in die gesig staar onmiddellik. Maar ek sê altyd ons is nou hier in die tweede jaar, ons het dit gemaak ten spyte van wat ook al. Ons disente het ons deurgedra en hulle het ook verstaan dat ons is in 'n moeilike tyd, ons is in 'n vreemde spasie en 'n vreemde tyd. Ons verstaan nie wat rondom ons aangaan nie. So hulle het daai in ag geneem, maar terselfdertyd beteken dit nie dat die onderrigkwaliteit was afgeskeep nie. So ons is nou die tweede jaar. Ja, dis great. Dit was seker nog 'n skok op almal se sisteme. Dan wil ek vir jou vra, hoe lyk 'n tipiese dag vir 'n onderwysstudent? Is dit klas 8 tot 5? Het jy tyd vir ander goed? Hoe lyk dit? Ja, kyk, ek wil nou eintlik sê, maar kyk as ek vir die mense sê, luister ek studeer onderwys, dan sê die mense, hoekom daai kursus, is dit nou die maklikste uitweg? Dis mos daai kursus waar jy net opstelletjies skryf en dan slaag jy en dan gaan jy 2 jaar, 3 jaar, 4 jaar en dan kry jy 'n graadjie en dan gaan nou jy skool. Maar dis 'n mispersepsie wat 'n mens eerstens moet skoon kry en 'n mens moet dit aanspreek. Baie van die mense met hierdie persepsie wat die idee dat jy het 'n ou maklike ou kursus. Ek dink dit is ook iets wat ons as onderwysstudente moet probeer veg, want dit is nie die geval nie. In terme van hoe jou dag lyk as 'n onderwysstudent, gaan ek sê, okay, dit is baie chilled, maar dit beteken nie nou dat ek nou daai persepsie nou daar waar maak nie. Ons kry definitief baie werk, maar as jy kyk na 'n dag, dit is nie te opgehoop nie, want jy wil natuurlik ook nie geoorwerk word nie. Jy wil nie voel asof daai heeltyd net goed op jou gepak word nie. So nee, ons is nie soos die ingenieurstudente wat van 7 tot 5 in die aand in hulle fakulteit nog sit en leer nie. Ons het nou en dan 3 of 4 klasse 'n dag, maar daar's al genoeg tyd en ruimte om al die klomp inhoud wat jy gekry het in hy lesings te gaan doen, te gaan deurlees en jouself gewoon te maak aan daai inligting. Wanneer jy die volgende dag terugkom, dan word dit meer in diepte bespreek en so probeer jy maar net met die pas aangaan. En dit is ook maar, ek dink, belangrik dat ons nie juis ons onderwysers of toekomstige onderwysers moet onderdruk nie. Want ek voel ook persoonlik, kom sê byvoorbeeld jy wil nou toekomstig onderwyser word en nou voel dit net deeltyd vir jou, dis 'n klomp druk op jou en is druk op jou. En wanneer jy in die skoolstelsel gaan, daar's ook soveel druk by die stelsel van jou verwag as onderwyser. Ons gaan nie onderwysers uitpunt. So nee, ek hou van die manier hoe dit is. Ek gaan net definitief sê dat daar's definitief vrye tyd vir jou om jou werk te doen, maar terselfdertyd ook ander goedjies te doen, soos ek byvoorbeeld wat nou betrokke is ook by die MATI, die Stellenbosch Universiteit se kampuskoerant. So daar is definitief spasie om ook ander goed te doen, om nie jouself te oorwerk nie, maar ook hier en daar 'n bietjie asem te skep. So jy sê nou jy skryf byvoorbeeld vir die MATI en soms party ander publikasies ook. Hoe belangrik dink jy is dit vir 'n onderwyser of 'n onderwysstudent om bewus te wees van sosiale kwessies en wat in die wêreld aangaan? Ek dink dit is definitief belangrik vir ons om gereeld ingelig te wees. Want as toekomstige onderwysers, is vir ons baie belangrik voor ons by daai hekke instap. Moet ons weet hoe lyk daai klaskamers, hoe lyk die konteks. Dit is so jammer om te sien die afgelope tyd hoe baie van ons jong
jy weet nog skoolgaande leerders hulle eie lewens neem. En as toekomstige onderwysers sal ons dit in ag moet neem dat daar 'n groot probleem in terme van geestesgesondheid. Ons sal dit in ag moet neem, ons sal daai lense moet begin, jy weet, inneem. Cyberbullying, weet. So daai is kwessies wat mense moet in ag neem om voor ons in daai klaskamers te gaan te weet dat daar bestaan iets soos boelie, daar bestaan iets soos geestesgesondheid, daar bestaan iets soos leerders wat nou deesdae net hulle eie lewens neem. En daai dit definitief los 'n groot leemte in die klaskamer wanneer 'n maat sien daar staan nou 'n bank leeg van daai maat het sy of haar eie lewe geneem. So daar's baie sosiale kwessies, maar van die onlangse kwessies wat ek byvoorbeeld dink is geestesgesondheid. So dit gaan nie net oor teorie nie, dit gaan nie net oor ons gaan klas gee nie, maar as daai kind se geestesgesondheid nie goed en gesond is nie, kan ons nie daai kind enigstens help om enigstens kognitief of wat ook al te ontwikkel nie. Dis baie waar. En dan sê gou vir my, as jy nou so sê, jy praat nou van, jy moet elke kind swaalf kan lees. Jy kan nie elke kind hanteer soos die volgende een nie. So watse ander vaardighede leer mens alles nog as onderwysstudent? So jy moet nou leer om 'n klas aan te bied, maar leer mens ook hoe om die studente of die leerders te hanteer, jou medewerkers te hanteer, of wat leer mens nog? Ja, jy leer definitief mos nou van hoe om sekere leermetodes en hoe om sekere benaderings in die klaskamer te doen in terme van onderrig. Maar daar is ook teorieë wat met ons behandel word oor hoe sien jy 'n leerder met jou sielkundige lense byvoorbeeld, en dan ook gedragsevaluering om te kyk hoe neem ons die kind se konteks ook in die eerste plek in ag voordat ons by die onderrig uitkom. So daai is 'n belangrike kwessie en ek dink dis sommige van die ouers byvoorbeeld verstaan nie dat ons as onderwysers speel nie net die rol as onderwyser nie, maar daar's soveel ander rolle wat 'n onderwyser speel. Die onderwysers speel deesdae maatskaplike werker, sielkundige, beraader. Daar verskillende rolle en selfs ouers wat die onderwysers moet speel. So en in hierdie lesinglokale leer ons oor hoe die tipe kind dink, hoekom die kind dalk sekere gedragsgoedjies uitvoer in die klaskamer, hoekom het hy kind hierdie probleem dat hy nie kan stil sit nie, hoekom voel hy net heeltyd, hy wil op en af hardloop, hoekom is hy heeltyd 'n steurnis in die klaskamer. So ons begin verstaan hoe die brein van die kind werk. En as 'n mens verstaan hoe die brein van die kind werk, kan 'n mens op 'n manier dan uitwerk, goed, kom ons kry 'n tipe hoe kan ek dit sê, maar 'n benadering wat almal in die klaskamer gaan pas. Nie net 'n, hoe kan 'n mens nou sê, 'n homogeniese benadering waar ons nou almal met dieselfde tipe houding behandel, maar wetend dat almal is uniek in hulle eie persoonlikheid en in hulle eie wese is almal uniek. Ons kan nie almal dieselfde behandel nie. En ongelukkig in vandag se klaskamers is daar 'n probleem waar ons nie juis op hierdie oomblik almal uniek behandel nie. Ek voel die stelsel is dalk 'n bietjie te gedruk op onderwysers, is veel van 'n haas om dalk die kurrikulum klaar te kry. Maar as toekomstige onderwysers dink ek dis belangrik vir ons om dit in ag te neem, as toekomstige groep onderwysers wat dalk in die departementskantore gaan sit eendag, is dit ook vir ons belangrik om daai in ag te neem om te kan moontlik beleide te verander en te sê, kom ons kyk 'n bietjie anders na hoe ons kinders in die klaskamer behandel. Ja, dis baie belangrik om nie net aan te gaan met dit wat daar is nie, maar ook om 'n bietjie verandering te bring. So as jy klink of jy redelik opgewonde is daaroor om in 'n klaskamer in te stap. As jy klaar is met jou voorgraadse studies, sal jy dadelik by skool wil gaan skoolhou? Wat is jou planne? Ja, so dit was die visie van aan die begin was dit my visie om onmiddellik net in te spring. Maar ek weet ek dink nog so baie daaroor, want ek dink kyk, met die feit dat ons so die fakulteit gee ons die geleentheid om uit te gaan na skole toe, nie net vir prakties nie, maar ook vir soos waarneming voordat ons nou regtig die prakties gaan doen. So ons het die vryheid om na enige skool toe te gaan, oral in Suid-Afrika of waar ook al, dan kan ons gaan kyk, hoe lyk daai klaskamers? Wat gaan in die klaskamers aan? En dit was vir my skokkend om te sien hoe graad 6 leerders nie kan lees nie, hoe graad 6 leerders nie kan skryf nie,
Dan skryf die kind, kyk met COVID-19 moet hulle mos nou skryf wat is hulle temperatuur. Dan skryf die kind nie 37 grade nie, die kind skryf 73 grade. Nou vra ek vir myself, hoe het die kind in graad 6 gekom? Waar het ons verkeerd gegaan? Iewers is daar 'n fout, veral in jou grondslagfase. Want as die kind kom in jou intermediêre fase, dan lyk dit net daar het niks gebeur in die afgelope 3 jaar nie. Ek blameer glad nie die onderwyser nie. Ek wil ook dalk nie die ouers blameer nie. Want kyk, hulle sê mos 'n leeskultuur moet gebou word vir die kind om regtig daai leesvaardigheid te kan aanleer en 'n sterk leser en skrywer te kan word. Maar dan moet 'n mens ook in ag neem byvoorbeeld jou historiese benadeelde gemeenskappe waar dit swaar gaan, of die sosio-ekonomiese gemeenskap waar dit baie swaar gaan, lae sosio-ekonomiese gemeenskappe. Daai ouer werk byvoorbeeld van 6 tot 8 in 'n visfabriek. Daai ouer as hy vanaand by of hy vanaand by huis kom, hy of sy het hierdie tyd om saam met die kind deur die leesboek te gaan of wat ook al, of die huiswerk te gaan nie. Daai ouer is moeg, sy wil gaan slaap, want môreoggend 6:00 moet sy alweer op 'n bus gaan visfabriek toe. So daar's baie kwessies wat natuurlik bydra tot die feit dat byvoorbeeld Suid-Afrika se geletterdheidsvlak so laag is. Mens wil nie noodwendig die ouers blameer nie. Mens wil ook nie noodwendig die onderwysers in byvoorbeeld jou grondslagfase blameer nie, maar daar is definitief werk nodig om te gaan seker maak waar is die spesifieke gaping, hoe kan ons die gaping vul, en ek wil graag hopelik en moontlik 'n bietjie verdere studies doen om te kyk, wat is die probleem, wat veroorsaak die probleem, en wat kan die moontlike oplossings wees, en hoe kan ons dit in die kurrikulum implementeer om seker te maak daai gapings word gevul, om seker te maak ons sit nie met 'n kwessie waar leerders nie kan lees nie, waar leerders nie kan skryf nie, en veral nie met begrip kan lees nie. En daai is een van die grootste probleme wat geondervind is. Suid-Afrika het een van die laagste geletterdheidsvlakke. Dit is iets wat aangespreek moet word. En dis hoekom ons dit nou onlangs gesien. Die werkloosheidssyfers staan op hoeveel onder jong mense. Nou die leerders in die skole, as hulle nie kan lees nie, as hulle nie kan skryf nie, dan word hulle drop-outs. Hulle word drop-outs, soos hulle dit noem, dan gaan lê hulle by die huis, hulle raak groot daar, hulle raak groot in die straat, hulle kry nie 'n werk nie, hulle het nie vaardighede nie, hulle het nie 'n hulle het nie 'n matriek sertifikaat ten minste nie, hulle kry nie 'n werk nie, en so raak die werkloosheidssyfer net nog hoër en hoër. En die ding waaroor ons bekommerd raak, is dat die jong mense is die toekoms van hierdie land. En as jou werkloosheidssyfer staan soos hy nou staan, en as jou kinders op hierdie oomblik nie in graad 7 reg kan lees en met begrip kan lees nie, gaan hulle ook drop-outs word en hulle gaan bydra tot daai hoë werkloosheidssyfer, en dit is iets waaroor ons almal bekommerd raak. Ja, so dit begin eintlik al in graad 1, eintlik nog voor graad 1. Nog voor graad 1. Maar nou sê ek byvoorbeeld, ons kan nou nie die ouers sê, luister hierdie kind moet 'n leeskultuur aanleer nie, by die huis nie, maar dan dis die ouers omstandighede waar die ouer heeldag werk nie. So dalk gemeenskapsinisiatiewe, ek weet nie, maar ons sal bietjie moet gaan uitkyk wat kan ons doen om hierdie hulpelose situasie. Dit is nie te hulpeloos nie, maar ons kan dit reghelp. Ons kan dit regstel. Ja, dit klink vir my na 'n plan. Ek hoop jy kan die navorsing doen daarin. William, my laaste vraag, ons is amper klaar met ons gesprek. Ek wil net vir jou vra, hoekom sal jy iemand anders aanmoedig om opvoedkunde te kom studeer by Stellenbosch Universiteit? Ek dink ons eerste motivering moet wees, ons land, dit lyk nie goed nie, daar's baie wat verander word, en soos ek genoem het, ons jong mense is die toekoms van die land, en ons het onderwysers nodig om terug te gaan na ons skole toe, en daai jong mense te gaan uplift, te gaan motiveer, gaan inspireer, maar ook die nodige vaardighede en kennis te gaan help aanleer, sodat hulle uit die skoolbakke kan kom, iets van hulle lewe kan maak, 'n werk kan kry en by kan dra tot die ekonomie wat ook ons so desperaat nodig het. Maar ek sal sê, hoekom dan nou die Universiteit Stellenbosch, hoekom dit hier kom doen? Soos ek gesê het, dis een van die oudste fakulteite in Suid-Afrika, of onderwysfakulteite. Hier is definitief gegoede en kwaliteit navorsing hier wat jy kan gebruik om jouself daai nodige vaardighede en kennis te laat opbou, om te gaan in die klaskamer waar dit droog gaan, en waar jy jou water kan gaan spruit oor daai saadjies, sodat hulle kan kom tot waar hulle moet eendag wees. So, en hier is natuurlik al die geriewe, hier is al die toerusting, en hier is die moontlikhede en die ondersteuning om
daai kwaliteit onderwysers te bekom en natuurlik ook jou verdere studies as jy wil en jy voel jy wil 'n bietjie navorsing doen, jy wil bydra tot verandering, 'n bietjie gaan kyk wat is die probleme en die moontlike oplossings tot sekere probleme in die Suid-Afrikaanse konteks. Hoekom nie? Nou ja, toe, dankie William. Dankie dat jy jou ervaring met my gedeel het. En sterkte met die res van die kwartaal. Baie dankie.